Goeiemôre, goeiemôre. Baie welkom by Ontbytsake, jou gewildste program van die week sonder enige twyfel. Bly net daar in die bed, maak seker jy het 'n koppie koffie by jou en maak sommer ook seker jy het 'n box tissues langs jou. Want vandag is 'n bietjie van 'n hartseer dag. Dis 'n bietjie van 'n slegte dag van Ontbytsake want ons neem afskeid van my baie goeie vriend Jan Harm. Hy en sy familie het besluit hulle gaan Sydney toe trek. Dis in Australië, daar waar die kangaroos is. En daarom gaan ons vandag se program opdra aan Jan Harm en bietjie later praat ons ook met sy pragtige vrou. Waar hy so 'n mooi vrou kry, weet niemand nie. Jan Harm, hoe dit ook al sy. Jan Harm Skutte, wêreldbekende sportman of sportkenner, weerman, ontbytsake aanbieder, landbouman. Magies, Dawie. Baie welkom. Dankie, Dawie. Jy sê baie dankie, man. Ek voel baie geëerd dat julle nou vandag so vir my gaan totsien sê. Dit was regtig die 12 beste jaar van my lewe. Dit kan ek sonder enige twyfel sê. Eerst, dit was baie lekker om saam met julle te kuier, saam met die mense by die huis. En ek sien uit na vandag se program. Ek is baie bly my vrou is hierso. Ek is 'n bietjie bang daarvoor want ek weet wat se vrae jy vra, so ek gaan jou probeer in toom hou. Ek sal net daar sit so tik onder die tafel, maar ek sien baie uit na die kuier vandag saam met julle vir 'n laaste keer. Ek kan vir julle sê die trane lê so vlak hier oral. Kyk net maar na hierdie enetjie hierso, laat jy voorstel aan die res van die span in Jan Harm. Hallo Willie. Goeiemôre nee, kyk wat pa praat jy net maar vir jouself hoor. Ek dink hy tissues is vir jou nie vir ons dames. Ons is sterk, ons is al klaar vir sterk druppels en goeters in, so hopelik hou dit die hele program. Ek sien baie uit daarna om 'n terugblik te hou oor jou jare hier en jy is 'n besonderse mens. So dis soos Shakespeare sê parting is such sweet sorrow. Ons gaan aan die program ons sake fokus is hierdie week in die Oosrand van Gauteng waar ons spesifiek na ondernemings in Boksburg, Germiston, Kempton Park en Alberton kyk. Sjoe, maar jy is professioneel. Exact. Ha, ten spyte van die groot, jy weet, wroging in jou hart. Hallo Renet. Ek hoop jy maak iets spesiaal vir hom. Ek ja. Ek het daarom gedink aan 'n mansgereg vandag. Ek ken daarom op 'n bietjie Jan Harm se smaak, so kom ons kyk. Dit is 'n seerdag vir ons, hoor, veral vir my. Sien later sê hoekom. Vandag is die Absa Top 10 penetages in die ateljee en dis onlangs aangewys en een daarvan is die Kaapse Stytler penetage by my op die tafel vandag. Daarby gaan ek maak varkribbetjies met 'n perske glansous. En ons begin almal ons maar ernstig op 'n of ander plek en ons gaan vandag ook terugkyk na die lekker tye saam met Jan Harm so oor die jare heen. So voor ons met die regte weer afskop, kyk eers hoe Jan Harm se eerste weersvoorspelling geluk het toe hy by Ontbytsake aangesluit het. Dit was al die pad terug in 2007 toe hy nog maar 'n regte groentjie was. Goeiemôre almal. Wel, ek het 'n hele week se weer om in 2 minute in te kry. So kom ons kyk wat Omsakkie vir ons het hierdie week. As ons kyk na ons satellietfoto, dan kan ons sien dat daar regtig nie veel aangaan hier in ons geweste nie en hierdie donker gedeeltes wat hierso is oor Suid-Afrika dui net aan dat daar nie regtig reën in die lug is nie. Daar weet nie waar my praat nie. Het jy 'n klou wat dan gaan? Hy is 'n bietjie dik, joh. Ja, het jy gesien hoe vet gat is hy? Goeie blik. Wel, ek is bly om te sien dat daar daarom so 'n bietjie progressie was deur die jaar. Ek hoop al was 'n bietjie verbeter. Ja, was nie veel nie, maar daar was 'n bietjie. Ek sien nou hoekom jy my moeilikheid gegee het, Dawie. Ja, kom ek wys jou nou vir oulaas die regte weer vir vandag. AHA se nuwe AHA 15 liggewig opskuif kamper is 'n wenner in alle weersomstandighede. Die AHA 15 is klein as jy ry, maar groot en volledig as jy bly. Die AHA 15 is blygereed en rygereed in net 15 sekondes, ideaal om mee te toer. En as jy nog twyfel, kom kamp saam met ons in 'n AHA 15 voor jy koop. AHALekker.com. Ja, ek sal vandag probeer om my draai na die regte kant te maak. Maar hier is hy weer nou vir die laaste keer van my af. Amper by lente, maar daar gaan nog steeds 'n bietjie kouer weer wees veral en vir die mense in die suide hierdie week met 'n stewige koue front wat Saterdag vanuit die suidweste inbeweeg. Reënbuie in die suidweste, ook sneeu wat oor gedeeltes soos Sutherland kan voorkom. Hierdie stelsel gaan ooswaarts beweeg en opbreek, maar nog steeds is daar koue weer wat gaan voorkom langs die of oor die suide van Suid-Afrika, ook die Atlantiese hoogdruk wat vogtige weer laat inspoel oor hierdie gedeeltes met reënbuie wat hier kan voorkom. Maandag gaan daai stelsel verder ooswaarts beweeg, nog steeds 'n paar spatsokkie reën wat langs die suidkus kan voorkom, 'n tweede stelsel wat inbeweeg vanuit die weste uit, maar hy sal net suidwaarts van die land deurskuur, nie waarlik 'n groot invloed hê oor Suid-Afrika nie, net 'n reënbuie of twee langs die suidkus. Jy kan sien oor die binneland, die hoogdruk wat homself vestig oor hierdie streke, dit sal meestal sonnig en matig wees
oor Suid-Afrikase binneland. Woensdag is daar trog wat vorm oor die Weskus. Dit gaan nie reën bring nie, dit gaan wel veroorsaak dat het warmer gaan word, vooral dan oor die weste van Suid-Afrika, temperature wat met 'n hele paar grade gaan styg. Hierdie stelsel gaan ooswaarts beweeg, ook 'n losstaande laagdruk wat gaan vorm oor die Suidkus. Sonnige toestande wat gaan heers, inteendeel het gaan lekker warm wees woensdag oor Suid-Afrika, net daai regte voorbereiding vir lente. Kom ons kyk na die temperature vir Saterdag en Sondag. Aangenaam oor die noordooste van die land, Johannesburg, 'n maksimum van 24 grade, warm oor die Laagveld, Musina 17-34, Palaborwa 19-35. Kan 'n paar reënbuie voorkom oor die Vrystaat, 20% kans, so moenie te veel verwag nie. Bloemfontein gaan koud begin word Sondag met daai koue front wat 'n uitwerking het, 3 en 16 wat voorspel word, 'n maksimum van 25 vir Durban. Meestal sonnige toestande in die Oos-Kaap, aanvanklik warm. Jy kan sien Port Elizabeth maksimum van 30 grade vir Saterdag. Sondag 'n hele ander storie as gevolg van daai koue front, 6 en 15 wat voorspel word in Port Elizabeth. Kaapstad, daai reënbuie wat inbeweeg as gevolg van die koue front. Jy kan sien die temperature is baie koud. 8 en 13 wat vir die moederstad voorspel word vir Sondag. Meestal sonnige toestande oor Namibië, wel Walvisbaai gedeeltelik bewolkte toestande met 'n skrale kans vir reën. 11 en 17 vir Sondag. Oor Kimberley sal het sonnig wees Sondag, maar die temperature maar lekker laag as gevolg van daai koue front, 4 en 16. Hierna is dit Dawie se beurt met die ekonomiese nuus. Brits Couriers and Removals vir 'n vriendelike, betroubare en professionele afleweringsdiens na enige plek, enige tyd. Maar die hele land is op hol natuurlik na Trump se tweet en ek dink ek en Ingrid gaan 'n bietjie later daaroor gesels. Hy het onder andere getweet oor die onteiening van grond in Suid-Afrika en oor plaasmoorde en so. En ek dink sy feite is nie heeltemal korrek nie, maar die punt is eintlik maar is dat die Donald Trump het uiteindelik sy visier op Suid-Afrika gesit. En nou of jy nou van Donald Trump hou of nie, daai ou is 'n bietjie van 'n loskop, maar hy het 'n baie dik rotang. En Suid-Afrika is baie afhanklik van Amerika. Daar's 'n sekere ooreenkomste tussen Suid-Afrika en die waarheid is Suid-Afrika en Amerika, dis die sogenaamde AGOA ooreenkoms. In terme daarvan kan Suid-Afrika en 'n klomp ander lande in Afrika baie maklik uitvoer na Amerika toe. En Amerika en ons hoef niks in ruil daarvoor te doen nie. So eintlik is dit die Amerikaners deur hierdie wetgewing wat dit vir ons maklik maak om met hulle besigheid te doen. As ons nou en ons het nou onlangs begin om sekere beleidsveranderings in Suid-Afrika aan te bring, soos byvoorbeeld om persoonlike of private eiendomsreg potensieel te ondermyn, dis die amptelike beleid van die regering vandag, dan is ek bevrees dan kan hierdie AGOA ooreenkomste potensieel ook in die gedrang kom. Nou Trump het al reeds bewys dat hy baie vinnig is met die sneller en dat hy baie maklik invoerheffings teen 'n hele klomp lande kan instel, soos wat hy al reeds doen het teen die Chinese, teen die Iranese en selfs teen die Europeërs, en dit is net 'n pen wat nodig is in een streep en dan is ons nie meer deel van AGOA nie. As dit sou gebeur, dan gaan Suid-Afrika se ekonomie bitter swaar kry, die rand gaan onder baie druk kom en allerlei nare goeders wat daarmee saamgaan. So ek dink miskien net die politici begin agterkom dat jy kan nie net sommer goeders sê nie, jy kan nie sommer net van die kant toe en daai kant enige baie belangrike beleidsveranderings aanbring, soos byvoorbeeld die oneinding van mense se eiendomme nie. Uiteindelik gaan daar gevolge wees en dit is een van die potensiële gevolge. So ons moet baie versigtig wees wat ons doen en ons moet onthou of jy nou van Trump hou of nie, hy is 'n baie magtige ou. Jan Arm het vir Oulaas die landpunt nuus. Northmec, die oudste en grootste maatskappy van sy soort in Suid-Afrika, verskaf toerusting en masjinerie aan die landboubedryf sedert 1869. Ontbytsaak is 'n landbou nuus, aan u gebring deur Veeplaas. In vandag se nuus, Suid-Afrikaners word al armer. Verhoogde invoertarief vir suiker goedgekeur. AgriSA bespreek grondkwessie met ANC en Botswana skaapproduksie werkswinkel 'n eerste. Tydens Vrystaat Landbou se onlangse jaarkongres in Bloemfontein het Dr. John Purchase van Agbiz gesê Suid-Afrikaners is vandag gemiddeld 25% armer as wat hulle 7 jaar gelede was. Vanaf 2011 het die ekonomie van ongeveer 400 miljard Amerikaanse dollar gedaal tot 295 miljard dollar. Dit verteenwoordig 'n verlies van 25% in ekonomiese groei. Die minister van Handel en Nywerheid, Dr. Rob Davies, het onlangs 'n verhoogde invoertarief vir suiker van $680 per ton goedgekeur. Dit is egter nie so hoog soos die suikerbedryf versoek het nie.
Kenners meen die verhoging sal onmiddellike verligting en beskerming aan die plaaslike suikerbedryf bring. Lede van Agri SA en Agbus het van dese week met die ANC oor die huidige grondkwessie vergader. Hier het die ANC onderneem dat geen grondgrype geduld gaan word nie en dat die beskerming van produktiewe landbougrond prioriteit sal geniet. 'N Audit van regeringsgrond vir oordrag aan swart boere sal ook volgens die ANC nou gefinaliseer word. Die eerste Botswana intensiewe skaapproduksie werkswinkel is vroeër van dese maand by die skougronde in Gaborone, Botswana gehou. Die werkswinkel het veral gefokus op die bestuur van intensiewe skaapeenhede, hoe om vir sulke projekte te begroot en die infrastruktuur wat daarvoor nodig is. Dit julle landbounuus, hierna gesels Dawie met Inge Kiene van Rapport oor die nuus van die week. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak. Northmec, die staal in jou strategie. Trotse borg van Ontbytsake se landbounuus. Inge Kiene van Rapport en ek het môre oggend 'n storie in haar koerant, so ek moet sê goeiemôre baas. Baie welkom. Dankie, Dawie. Ja, ek dink politiek is maar altyd die ou groot storie. Ek dink Trump is sekerlik die groot storie van die week gewees. Maar iets wat ek nogal opgetel het wat vir my eintlik absoluut lagwekkend is, maar op 'n manier illustreer dit die lawe politieke posisie wat Suid-Afrika homself partykeer in bevind. Toe ons ambassadeur in Venezuela opgemerk het dat hy die Suid-Afrikaanse weermag tot beskikking gaan stel van die Venezuelane, hoe sê mens dit, om hulle te beskerm en te verdedig teen die Amerikaners. Is dit nou lagwekkend? Kyk, in die eerste plek weet ek nie as die Amerikaners vir my kom of ek Suid-Afrika se weermag aan my kant wil hê in die toestand waarop hulle nie, op die oomblik is nie. Maar dit wys vir jou hoe absoluut lukraak ons buitelandse beleid is. Jy weet, en ons sê wat ons wil en wanneer ons wil. Ons het al soveel sulke situasies gehad. Kyk wat het ons al by die VN gedoen. Jy weet, waar ons onsself net eenvoudig skaar aan totaal die verkeerde kant van wat reg is. En dis asof daar nie koherente denke is nie. En asof 'n ambassadeur nou maar net heeltemal los van die land af kan aangaan maar net sê wat hy wil. Wat vir hom lekker klink daar. Maar mense moet hom ook dan byvoeg het intussen sy woorde teruggetrek. Ja, maar die punt is dat jy's nou besig om die leeu se stert te trek hier so, en hierdie leeu het sulke vreemde oranje hare en hy het hierdie week het hy 'n tweet uitgestuur. Ja, en hy sê nou hy kyk vir ons. So met ander woorde ons is jy weet ons nie dat meneer Trump al ooit enigiets mooi van Suid-Afrika gesê het nie. Hy het al twee keer dink ek getweet dat dit 'n sommer 'n simpel plek is. Maar die laaste ding wat ons nodig het is dat hy sy fisiere teen ons instel. Dis natuurlik aan die ander kant dis belangrik dat wat ook al in Suid-Afrika gebeur ten opsigte van beleid, dat dit bekend is, dat dit nie agter geslote deure gebeur of hier onder die maat emmer nie. Maar ek dink dit is baie belangrik en dis hoekom jy natuurlik 'n departement van buitelandse sake het wat moet gaan kommunikeer en dit duidelik maak as die regering 'n plan het, wat is daardie plan en waarheen is ons op pad? Maar okay, dis dalk te veel gevra want ons weet nog nie en ek weet nie of die regering self weet presies waar ons op pad is. Dis is miskien 'n bietjie moeilik om dit te gaan aan die ander kant verduidelik. Weet jy, dis duidelik dat Trump nie heeltemal hoog is van al die korrekte feite nie, maar die punt is dat hy het ons nou in sy visier. Dit is sonder twyfel so. Maar ek het nou nog 'n vermoede dat dit miskien meer goed gewees as slegs vir Suid-Afrika, want ewe skielik kom ek agter die politieke leiers is besig almal om gat om te draai. En nou is hulle besig om hulle standpunt oor lyk dit vir hulle grondsomme baie te verander. Hierdie laaste week was vir my asof die hele debat skielik gestalte kry, waar dit eers net 'n geskreeu tussen twee kampe was. Jy weet, die ander ding wat ook die regering dink ek twee keer laat dink is die grondgrypery. Nee. Hulle sien dit, hulle voel dit en dis nie altyd net dis nie noodwendig 'n wit en swart ding nie, jy weet. En asof daar 'n bietjie van 'n ruimte begin ontstaan tussen die EFF se beleid en die ANC se. Want tot nou toe het die mense indruk gekry, EFF en ANC stem eintlik saam ons met grondonteien sonder vergoeding. Maar die belangrike vraag is en dit is wat Mesoa Lekota gevra het destyds in die debat oor onteiening is wie se grond gaan julle vat en aan wie gaan julle dit gee? En daai is 'n bietjie besig om gestalte
te kry. Ja. En om 'n bietjie 'n wig tussen die ANC-beleid en die EFF-beleid in te druk. Want die ANC begin om so 'n bietjie wegtrek en sê, ja, ons wil titelaktes gee, ons wil vir mense grond gee. Ja. Terwyl die EFF-beleid is net nasionalisering. So is nie net 'n een vir almal en almal vir een nie. Ja, ja. Maar jy, dankie dat jy ons het raai kom maak het ek wil jou nog iets gevra het, so maar ek moet nou klaar maak en so, want ons het 'n baie vol program met Jan Harm. Ek miskien net 'n vinnige opmerking maak, maar met die kommissie van ondersoek wat nou aan die gang is, gaan dit miskien hopelik die president se hand op 'n manier indirek steun en hopelik gaan ons dan behoorlike leierskap begin kry. Dankie dat jy vanoggend by ons het raai kom maak het. Willem Mason is volgende aan die beurt en daarna is dit tyd vir 'n bietjie sport saam met my groot vriend. Prostaatkanker, die mees algemene kanker onder mans, lei dikwels tot erektiele disfunksie. Deur nie hulp vir erektiele disfunksie te soek nie, beskadig baie mans hul belangrikste verhouding. Met 'n suksessyfer van 96% is vakuumterapie in baie gevalle die enigste en goedkoopste behandeling vir erektiele disfunksie. Vra jou dokter, uroloog of seksioloog uit oor hierdie vorm van behandeling en geniet weer 'n gesonde liefdeslewe. Moenie dat prostaatkanker die spontaniteit in jou verhouding bederf nie. Skaf vandag 'n Vacurect aan. Ek kry geleerde vraag. Willem, met wie moet ek besigheid doen? Is maatskappy A regtig soveel beter as maatskappy B? En hoekom lyk maatskappy C se definisie soveel anders as maatskappy D? En die antwoord is nie altyd maklik nie. My antwoord, eenvoudig, doen besigheid met 'n onafhanklike finansiële dienste maatskappy. Indien jy keuses benodig, verder moet jy dan ook gaan uitvind of hierdie onafhanklike finansiële dienste maatskappy spesialis afdelings het wat onafhanklik vir jou die detail voor en nadele van verskeie maatskappye se produkte en oplossings kan verduidelik en dit vir jou skriftelik kan uiteensit. Kom ons kyk vinnig net na iets soos korttermynversekering. Buiten om die verskille tussen persoonlike versekering, kommersiële versekering, agri en spesialisversekering te probeer verstaan, raak dit nog meer kompleks om tussen al die verskillende produkverskaffers of korttermynmaatskappye te kies. En dit is juis wat 'n spesialis eenheid soos Efficient Insure binne 'n onafhanklike finansiële dienste maatskappy jou kan bied. En dieselfde sal geld vir iets soos mediese versekering. Nie net word daar gefokus op mediese fondse nie, maar buiten ook Efficient Med het jy ook mediese premiebeskermingsprodukte, gapingdekking, reisversekering, mediese versekering wat verskil van mediese fondse en ook 'n snelgroeiende produk, troeteldier gesondheidsversekering. Kyk byvoorbeeld net na al die verskillende maatskappye wat mediese fondse bied en elkeen van hierdie fondse het nog 'n legio verskillende oplossings. En dit is juis hoekom jy met 'n onafhanklike spesialis finansiële dienste maatskappy besigheid moet doen. As keuses en spesialis advies vir jou 'n noodsaaklikheid is, maak tog net die regte keuse. Pinotage is 'n egte Suid-Afrikaanse produk en die top 10 Pinotage kompetisie word geborg deur Absa. Kaapsig se Pinotage is 'n ode aan George Stuytler wat 33 jaar op die plaas geboer het. Die wyn sê hulle gaan goed by enige vleis, sommer reguit van die vuur af. Nou, ek gaan vandag so 'n salsa marinade doen waar binne ek varkribbetjies gaan rooster. So jy kan dit op die vuur gaan doen. Ek het nou nie 'n vuur hierson nie. So ek gaan hulle net reguit in die oond insit. Kom ek wys vir julle die marinade. Daar gaan 'n bietjie appelasyn in. Die marinade kom glanssous want hy gaan nie regtig lank daarin marineer nie. Woestersous. 'n Bietjie knoffel. Braaispeserye. Wat is ribbetjies nou sonder braaispeserye? Al so gekapte halwe ui. En dan vars perske. Ek het van hierdie donut perskes gekry. Kyk net, hulle lyk net so 'n donut en hulle kom daar uit die parel uit. Gekap, so twee van hulle fyn gekap, lekker soet sagte vlees. En nou gaan ek nou nog heuning daarby sit. Hierdie gaan ek net alles lekker warm maak sodat dit my ribbetjies goed bedek en dan gaan ek daai ribbetjies in 'n vuur warm oond sit dat hulle so lekker bros raak. Ek het ook so van die beentjies oop gekrap sodat jy dit maklik kan hanteer terwyl ons nou so op kamera moet eet.
Nou ja, ek is die kortste hier by ontbytsake, maar in Januarie het ook daarom diep in my hart ingekryp. Die dag toe ek vries hier, so ons sê, kan ons dit oordoen? Toe is Januarie eerst hier by my om my te kom help. Nou ja, ons kyk nou na party van die prettye wat ons saam hier in die ateljee gehad het, en daarna gesels Eloise met hom en sy vrou Kim. En hierdie jaar, nes vorige jare, sal die... Dis heel eerste koppie koffie natuurlik, kom maar, okay, alright, okay. Lekker vrug met jullie. Kom eens strijden met jullie. Verander net die camp 2 naar je arm toe. Ach, dan zit je nou dan. Ik heb je zo lang laatst gezien, het is zo gemis. Ik heb eindelijk met David gezels. Jij uitstreekt zijn kleren. Ja, maar dat is kind, dat is not normal. Lang arm. Dat is niet voor de ogen. Verder is ons zakenfocus, focus voor je gepakt. Ach vader, jullie mensen, hier staan twee. Sorry dan. Ik heb gezien hier komen op. Op. Ja. Ja, nee, hier kom ik weer. Nou, spreid daar niet. Sy doen baie lekkere dinge as ek kan dit seker nie sê. Sorry. Baie dankie. Yippie, thanks Robbie. Over. Sorry. Wat ook Randburg val. Ik wil graag één ding doen, maar ik het om vroeger gestreikel. Tinta Barocca. En ik zal dan nog een lekker zoeken. 5.20. If you're good, you're good, man. If you're good, you're good. So daar het julle, hier sit 'n pragtige dame saam met ons op die stel. Want julle weet natuurlik, agter elke man wat sterk staan, is daar nog 'n sterker vrou. Kim, so you see all of those fluffs. Yes. Is hy so 'n ner by die huis ook? Not as much as that. Oh, he is to a degree? Yes, with the kids a little bit. Oh, okay. So bly om te sien, hy bring nie net sy beste kant werk toe nie. Vat dit ook huis. Sy hou my in toom daar so by die huis. So, really? Ek moet maar hier so 'n bietjie kom. So Jay, as jy begin toe 2007 hier, toe jy jonk en single en een klein bietjie ronder om die lyf. En 2009 trou jy met die prachtige dame en kinders vinnig daarna. Hoe, as jy terugdink oor die jare, Kim, jy het obviously sy groei gesien as man en as mens. What do you think, what do you want to tell our viewers that we don't know about? No, well, sure, when I look at that first weather, I can't believe that, you know, how many years it's been, actually. And yeah, it's awesome to see it, because I obviously know about our life and our children and how that's grown, but it's also nice to see at work how you've grown. Ja, en jy weet, Kimmy was al van die begin af. Want toe ek hier begin het, ons was nou nog nie getrouwd nie. Maar ons was toe al een jaar in een bykie saam gewees. En sy is van die begin van my TV-jaar af, as sy daar is of so. En is sy die selle mens hier, as wat ons by die huis is, wat ons kijkers hier sien? Definitely, definitely. Ja, just absolutely the same. En toe jylle getrouwd het, natuurlijk, toe sien al klaar bekende mens, hoe was die dag? Can you remember back? Ja, it was a busy day. It was an awesome day, but it was busy. Toe ons wakker word, gereen dit katte en honde. Jy kon nie iemand anders te hoor praat nie, dat het so hard gereen. So, dit was so bietjie stressvol, denk ek, vooral vir Kimmy gewees. Maar, jy weet, dit het so mooi uitgewerk, net voordat jy daar ingestap het, toe begin het... Toe hou dit op reen, het was baie lekker dag. It was a wonderful day. Julle weet dat ek die ou mense sê, as het reen op jou trouwdag is, het een goeie teken, en het was al jou sondes van gister weg, en julle begin skoon. It's a blessing, yes. Absoluut. En nie net gepraat van een seëning, toe kom maar twee prachtige dochterkies, Emma en Chloe. Yes, absolutely. What was that like, having kids with him? It was wonderful.
Ek sou verwag dat David daai vraag vra. Nee, aangesien David nie met Kim praat en hy my aangespoor. Nee, sorry Kim. Having kids with him has been wonderful. It's been obviously it's difficult in the beginning, but I couldn't have chosen someone better to go with it because he's so relaxed. Ek dink die een was Emma, wie was op lig geweest hier een keer, maar yeah. Ag, gees hulle is wonderlike kinders, jy weet die dogter kies, hulle is die appel van ons oë. Yeah. En hulle aan die begin was dit vir hulle snaaks om vir pappa op TV te sien en daar te sien in die TV-kamer, maar oh wow. They thought he was stuck in the TV. Wie se geboorte is daai? Is dit Chloe of Emma? It's Chloe. Chloe, die twee enetjie gewees. Jy kan mos sien dat mens glimlag, want jy weet ek nie of God is. Ek gaan nie die kind laat val nie. Wat nou jy aangaan nie, maar. Nee, ek moet sê, jy weet, Kim is 'n uitsonderlike ma. Jy weet, dis die ding, sy werk met kinders vir haar, jy weet, haar werk is sy remedierende onderwyseres, maar sy is uitsonderlik met die kinders. En hulle is baie lief vir haar. Ek is maar net die ou. Ek stap net daar saam. Ek is nommer 4. Is maar net die beersie, die sterk arms. Ek dra maar net 'n bietjie rond as mense moeg. Sy is regtig 'n wonderlike ma, ek moet sê. Ek het so bietjie bo my stasie getrou. Ja. Ja, Naram is 'n baie slim man. Hy het hoog gemik. Nee, ons is nie vir jou kwaad nie. Kim, dit is baie lekker om jou hier te hê. Ons kykers weet natuurlik wie hy is, maar ons sien nie regtig. Die vrou agter my is baie lekker hier saam met ons kuier vandag. Ons praat so klein bietjie later weer. Ons kyk nou na Garden World en vandag gesels JJ oor Just Organic Kunsmis. Daarna het daar weer 'n belangrike aankondiging vir al die boekwurms in Pretoria. Garden World is seker die voorste tuinbousentrum in die land en vandag staan JJ van Rensburg en sy span weer reg met allerhande tuinwenke en Just Organics produkte. Ons is nou aan die einde van ons skou en ons is so opgewonde om te sien hoe hierdie tuin gegroei en ontwikkel het gedurende in die maand van die skou. Ons is nou aan die einde van Augustus en jy kan sien alles blom, alles is lover, alles is nog net so pragtig soos aan die begin. Maar hoekom is dit so? Oor dit wat ons in die grond gesit het. Just Organic se crumble en Just Organic se pellets. So hier gaan ek nou vir julle wys. Hierso het ek nou Just Organic crumble hier by my en dit is die geel sak en dit gebruik 'n mens op enigiesie wat groenigheid het, enigiesie wat blare gee. Die lekker ding van hom is hy is 100% onkruidvry. Hy is organies, hy is koolstofverryk, hy is reukloos. Jy ruik hom glad nie. Hy is stadig vrystellend en hy kan nie brand nie. So as jy enige loofplante, grasperke, heininge, wat ook al wil voer, baie maklik, gebruik die crumble, strooi hom op die kant en dan sodra jy hom nat maak, gaan daai voedingsstowwe in die grond inwas en die wortels voer. Kom ek wys gou vir julle wat gebruik mense op 'n gemengde bedding. Ons het dan net gepraat van die crumble, maar hier sit ons na die pellets. En hier kan jy sien, hy's 'n bietjie groter, hy's baie dieselfde, maar dit is meer vir vrug en blomontwikkeling is hierdie een geformuleer. Hoekom moet 'n mens bietjie verander? Onthou, daar's mikroelemente ook teenwoordig en as jy konstant dieselfde makro en mikroelemente gee, gaan jou plante nie behoorlik kan ontwikkel nie. So, nou dat ons ruil, nou gaan jy 'n meer gebalanseerde dieet vir jou plante kan gee. En die lekker ding is, om beide hierdie produkte te gebruik, gaan jy ook jou grondvolhoudingsvermoë verbeter vir die plante. Kyk hoe lekker groot is die korrels, maklik om te hanteer en is maklik om tussen jou plante te strooi. Kom ek by sommer gou vir jou. Al wat jy doen is jy gaan af, jy lig die blaartjies op, want jy wil dit mos by die wortels inkry. Ons strooi dit net liggies om die plante en jy weet dat waar ook al daai wortels groei en ontwikkel, sal dit dan die kos kan absorbeer. Moenie jou kos verbeur om nou hierdie produkte by ons op 'n spesiale aanbieding te kry nie. Ons het dit goed gedink om hierdie spesiale aanbieding tot en met die 9de September deur te hardloop, want die klipjekweekers is mal daaroor. Of 'n sak van elk of twee van 'n soort vir R150. Garden World se lentefees moet eenvoudig gesien word. Dis al wydensyd bekend vir die pragtige uitstallings en verskillende temas wat elke jaar gedoen word. Daar word moeite gedoen met uitsonderlike plante en top inkleders, kantoor met tuinmeubels, paadjies en potplante om jou idees te gee oor hoe jou tuin kan lyk. Wat so handig is, is die feit dat elke plantjie, teel, pot of meubelstuk wat in die uitstallings gebruik word, natuurlik ook by die Garden World tuinsentrum te koop is en tydens die lentefees teen baie spesiale pryse. Moenie hierdie geleentheid misloop om Garden World se lentefees te besoek nie. Aan tot en met die 2de September. 17 verskillende skoutuine, 6 tuine deur die oë van 'n kind, blommerangskikkings deur Interflora en ons hoofuitstalling wat 4 streke in Suid-Afrika uitbeeld. Pragtig om te sien nou aan tot en met die 2de September. Nog van ons spesiale aanbiedinge wat nou gedurende die lentefees
op promotie is tot en met die 2 september, is die volgende. Premium potgrond, 3 zakken voor slechts R99. Jy spaar R40. Beenmeel, 2 kg teen slechts R30. Jy spaar R20 op een zak. En dan die laatste is een algemene voeding. Wonder Color Burst, 500 ml, R80 stuk. Jy spaar R60. Nou aan, tot en met die 2 september. Volgende op ons kalender is ons Clivia Skou. Die 8e en die 9e september hier by Garden World. Meer as 10.000 verschillende Clivia's in blom en te koop hier by ons. Kom kuier vir ons. Nou vir baie belangrike nuus. Die 4de Boekejol Fees vind vanjaar vanaf 30 Augustus tot 1 September by die Lariba Hotel in Centurion plaas. Dit sluit in meer as 30 boekbesprekings, aktuele gesprekke, werkswinkels vir jeug en volwassenes en heerlike sosiale samesyn. Alle moontlike boekgenres word ingesluit en skrywers van regoor Suid-Afrika deel in die insiggewende gesprekke. Om kaartjies te koop, gaan naar hulle webwerf en dit is boekejol.co.za en moenie hierdie lekker geleentheid misloop nie. Ek gaan sekerlik ook daar wees. Nou vir nog geleenthede om aan te teken op jou kalender en daarna gesels Jan Harm met Pieter de Waal oor sy volgende sakefokus. Hartland Landbou Skou vind plaas op 7 en 8 September in Middelburg Mpumalanga. Besoek dit gerus. 'N Lente talentcompetitie word gehou op 8 September by die NG Kerk se Firetown. Skakel die nommer op die skerm vir besonderhede. Hoërskool Lady Brand se matriekreünie vir hulle klas van 1978 word gehou van 21 tot 23 September by die Little Rock Resort in Lady Brand. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Een van ons grootste en interessantste fokusse vir die jaar is altyd wanneer ons Namibië toe gaan en die man wat soontoe gaan elke jaar is Pieter de Waal. Baie welkom Pieter. Baie dankie Janara. Ons het al voorheen gesels oor hierdie fokus. Hoe vorder dinge met die Namibië program? Ja, soos verwag gaan het baie baie goed met ons program oor Namibië wat ons natuurlik beplan vir die uitsending die 3de November hierdie jaar. Is daar nog geleenthede betrokke vir besighede om deel te wees van hierdie program? Ja, daar is nog geleenthede beskikbaar, maar ontbytsake sal selfs na 'n tweede program kyk indien die navraag meer is as wat net in een program kan pas. En ons sal nooit klaar oor 'n tweede program oor Namibië nie. Baie belangrik dan, hoe kan belangstellendes jou kontak? My selfoonnommer is op die skerm, so mense kan my skakel of hulle kan my WhatsApp. My e-posadres is ook daar, so hulle kan my net e-pos met hulle besonderhede en ek sit nou in 'n posisie waar ek hulle onmiddellik kan terugkontak en dan maak ons afspraak. Uitstekend. Soos ek sê, sien ons altyd verskriklik uit na hierdie program. Baie sterkte en ons hou ons oë uit vir die Namibië fokus. Dankie Jan. Ons kyk nou na Maningi Metals met hulle hoofkantoor in Marlborough hier in Johannesburg en daarna is dit Wenal weer. 20 jaar gelede het Frank Engelbrecht sy eerste tak van Maningi Metals in Boysens begin. Nou in 2018 het hy al 5 takke by, gerieflik geleë in Marlborough, Alexandra, Johannesburg Sentraal, Jeppy en Shandor. Maningi samel skrootmetaal, plastiek en papier in, met die hulp van baie mense wat andersins geen inkome sou gehad het nie. Sonder die loyale ondersteuning van die gemeenskap sou Maningi Metals nie so onderneming kon bedryf nie. Daarom word so baie teruggevloeg na minder bevoorregtes, om byvoorbeeld Kersfees spesiaal te maak. Selfs helikopterritte word vir die kinders geborg. Maningi Metals, plastiek en papierherwinning het oorlog teen armoede verklaar. Onthou, enige vorm van skrootmetaal, eisterhoudend of nie, sal 'n glimlag op die mense se gesigte plaas. Maningi plaas gratis skroothouers binne 8 uur na jou versoek by maatskappye. Bel hulle as hy vol is en hulle sal hom weer kom haal. Met hulle 13 trokke maak hulle ook sommer boutreine skoon. Kontak Maningi Metals en help om 'n verskil te maak. Equestra Flexi Fleet neem ontbytsake na die uithoeke van ons land om klein en medium besighede te bevorder.
tijd voor win alweer. En verleden week het ons die seed oil geskenkpakke weggegee. En die winnaars daarvan is Dawn Gelderblom, Elise Marie of Marex, jammer ek weet nie om precies uit te spreek nie, Jenny Broom, Jolien Mouton en Sita Jacobs. Baie geluk julle. Ek hoop julle kook heerlik daarmee. Ek dink dit is Marie. Ek is seker dit is Marie. Maar dit is gewoonlik 'n streepie. Wees my net seker maak, ja. Dit maar nou maar sê. Hey Louise, jy weet mos dat Jan Harm het daai mooi mooi stem, né? Ja, kan ons luister hoe hy praat. Ja, en ek weet nie of julle weet nie. Ek weet nie of jy dit weet nie, maar hy het 'n CD uitgebring. Ek het so 'n ek het gehoor so 'n geruggie gedaaroor gehoor, ja. Nou, ons vorige aanbieder, Milan Marie, het destijds met hom 'n onderhoud gedoen oor die CD. Dis nie die CD wat hy uitgebring het, met sy mooie stem en so. Net so toe, hoe sê jy, ek het Moffletjie gespeel op sy CD. Wat? Nee, ek weet jy is uitsonderlik talentvol, jy steek dit baie goed onder die knoop. Moffletjie is my belangrik. En hy het met hom gesels in 2011 en kom ons gaan haal hierdie stukkie om vir julle wys waaroor hulle destyds gepraat het toe hy sy CD uitgebring het. En hoorie, ons sien uit na die celeb wat jy gaan word. Ons sal ons onderklere so op die verhoog gooi as ons vir jou kan kyk. Ons kyk na Jan Harm se musiekvideo en dan gee ons 'n paar van sy stoepstories series weg. As die sorge van die lewe vir jou een te veel raak en die suiker in jou koffie semi-bitter begin smaak, is dit tyd om af te skakel en jou kommer te vergeet en weer terug te dink aan tye sonder pyn, sonder sweet. Dit is so mooi, hè? Heer, amazing, Jan Harm. Ek kan nie glo dat hier besluit het om musiek loopbaan om dit verder te volg. Wat doen hy? Nee. Hy speel in buitsake. Hy weet nie. Hy kon 'n wêreldster gewees het. Nee, dit hy kon baie vrouens gehad het wat hom absoluut aanbid het. Geld. Potte vol gesaal. Ek weet Kim is hier so, maar Kim, dis nie waaroor dit gaan nie. Sterre, jy weet, sterre. Aangezien Jan Harm nie meer plek in sy tas het om enige iets verder in Australië in te vat, dis alles chock and block, het hy gesê ons kan 'n paar van sy series wat nog oor is, kan ons 'n paar van hulle weggee. So, ons gee 10 van Jan Harm se stoepstories series weg. Om in te skryf SMS jou naam, adres en die woord Jan Harm na 34004. Die sluitingsdatum is donderdag 30 Augustus om jou stukkie van Jan Harm in Suid-Afrika agter te hou. Hierna nou nog wenners, want ons kyk nou na die geleentheid waar die Absa Pinotage top 10 wenner bekend gemaak is en dan wys ons vir julle daardie top 10 wyne hier in die ateljee. Die aankondiging van die wenners in die 2018 Absa Top 10 Pinotage kompetisie is op 15 Augustus op die Cavalli Landgoed buite Somerset Wes gedoen. Terselfdertyd is Absa se betrokkenheid van 22 jaar by die Pinotage Assosiasie gevier. 'N Rekordgetal van 161 inskrywings is vir die Top 10 kompetisie ontvang en byna die helfte van die 20 finaliste kom vanaf Stellenbosch se wingerde. Die ander finaliste kom uit die Brede Kloof, Pikenierskloof, Durbanville, Kaapstad, Parel, Darling en Woester. Die 2018 Absa Top 10 Pinotage wenners bestaan hoofsaaklik uit wyne wat geskep is deur wynmakers met 'n stewige Pinotage rekord en almal met dieselfde doelwit voor oë, naamlik om die heel beste Pinotage meesterstuk te skep. Elke jaar is die aankondiging van die Absa Top 10 Pinotage wyne 'n groot geleentheid, soos jy sopas gesien het. En nou vir die Top 10 Pinotage wyne in geen spesifieke volgorde. Hier is Alle Bleu Black Series Old Wine Pinotage 2016, gemaak deur Van Sail de Tooy. Baie geluk. Volgende, Beyersloof se Diesel Pinotage 2015 met wynmaker Andri Trieter. Beyersloof is omtrent elke jaar onder die wenners. Dan is daar die Diemersdal Pinotage Reserve 2017 wat gemaak is deur Thys Lou. Baie geluk. En Fairview se Primo Pinotage 2016 met Anthony De Jager as die wynmaker. Nog een in die top 10 is die Flagstone Writers Block Pinotage 2016 gemaak deur Gerard Swart. Ook die Kaapse Stytler Pinotage 2015 met wynmaker Dani Stytler. En soos elke jaar word Kanonkop verteenwoordig met die Kanonkop Pinotage 2013 gemaak deur Abri Beeslaar. Die Lingrove Platinum Pinotage 2016 is ook onder die top 10 en die wynmaker is Dani van Tonder. So ook Morrison se The Widowmaker Pinotage 2015 deur Clayton Rebo. Dis ook nie sy eerste keer onder die top wenners nie. En laastens die Ryks Reserve Pinotage 2014 met die wynmaker Pierre Wal. En Ryks se naam herken ook van vorige kere. Lyk my, as jy goed is, is jy goed.
Baie geluk aan al die wijnmakers en landgoederen met hierdie groot prestatie. En onthou, Pinotage is een echt Suid-Afrikaanse cultivar, so ondersteun hulle gerus. Hierna is het weer oor naar Renette, wat ook vandaag met een van hierdie wijnwijnen werkt, die Kaapse Stedtler Pinotage. Seed oil met sy hoë rookpunt is die ideale olie vir panbraai. Seed oil, enige dis, enige tyd. Pinotage is een echt Suid-Afrikaanse product en die top 10 Pinotage competitie wordt geborg door APSA. So by hierdie lekker sticky ribs of perske ribbekies van my, gaan ek geroosterde jong aartappokkies maak met een klein bietjie knoffel in die botter. Ek het eerst het sag gekook en toe braai ek hulle nou met een klein bietjie van seed oil en dan heerlijke botter hierin vir hy geur en hy kleur. Kyk net hoe mooi gaan hulle wees. Ek haal hulle so uit, so op die snykant in hy ruffeltjie pan. Kyk net hoe mooi is hulle. So nou is die tweede ronde sal ek nou insit. En dan gaan ek vir dit sommer een sausie maak, amper soos een mayonaise, vinnige mayonaise. Met hierdie geraasmakertjie gaan ek gekookte eiers en een bietjie van die natuurlijke druiwepitolie en asyn en sout net vinnig by mekaar sit, dat het amper soos een mayonaise is. En dit gaan ek saam met hierdie klein aardappeltjies. Nou ek gaan net eers raas terwyl die program aangaan, as hulle my kans gee. Ontbytsake projekbestuurder Pieter de Waal beplan een sakefokus in ons buurland Namibië en ons nooi alle Namibiese sake-eienaars uit om vir Pieter so gauw moontlik te kontak. Hier is nie 'n geleentheid wat jy wil mis nie. Dit word uitgesaai op 3 November. So Kimmy, pak jylle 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 lewe op. Wat was moeiliker aan om jylle lewe samen met Afrika op te pak en te dink aan kontinente verruil? Yeah, I don't know. It is hard. Everything about it is hard. And saying goodbye to everyone is hard, but you know, we're excited. But yeah. Ja, ek dink om vir familie en vriende. Yeah. Jy weet veral in die laaste week, jy berei maar voor, maar jy soos met hierdie ook, jy kyk net terug na al die jare en besef jy, joh, dis nie iets wat mens sommer net vinnig opbou nie. So dit was vir ons nogals hard om vir almal vaarwel te sê die afgelope week. Maar dit herinner jou ook dat joh, jy het so great lewe hier gehad, daar is so baie herinneringe, dat ons is eindelijk nie hartseer oor nie. Dit is een hartseer dag, maar ons kon nie vir beter gevra het nie. En natuurlijk, ongelukkig kan nie allemaal in julle gesinne saam gaan Australië toe nie. Dit is een ding met dieren, natuurlijk. Wat gebeur met julle troeteldieren hier? Ja, so Lola bly hier so by my ma. My ma het al klaar ingeneem, dis baie snaaks. So sy sê, ja nee, sy staan reeds hier by my. Ons het die erf gedeel na die laaste ruk, voordat ons gegaan het. En ek moet sê, Sky, ons groot hond, hy is so kruising tussen een Staffy en een Great Dane. Och, wat een prachtige hond. Ja, hy kan ongelukkig nie by my ouders bly nie. Die mense van Great Dane Rescue Suid-Afrika is baie goed. En ek wil graag vraag die mense, as hulle belangstaan, Sky, jy weet, ek kan nou nie meer saam met julle keier in julle TV-kamers nie, maar julle kan my hond saam met julle in die TV-kamer hee. Hy is rarig, hy was so oulik met ons kinders, en mense kan net vir Great Dane Rescue kontak, en dan kan jy vir Sky, Jan Harms, hond van Ontbytsake, kan saam met julle keier. Ja, nie, hallo, dis nie. Dat is al min ding of my so baie geruststelling gee, as ek weet dat die Ontbytsake kyker het vir Sky huis toegeneem. Ja, en dat is hoe. Julle is nie niet vir Sydney nie, julle is so klein bykie van een vakantie, rekkie, trippiekie gehad. Op die vakantie kon julle dan sien julle daar kan leef? Ja, it was an awesome holiday, we really had fun. It will obviously be different when we go live there, but it was really fun and I think it will be awesome for the girls to be there, so yeah. En wat leef voor in die toekomst? Ja, kyk, ek denk vir my is dit nou, jy weet, ek gaan nou werk by een van hulle groot TV-maatskapie, uitsaai-maatskapie, wat vir my baie opwindend is. Jy weet, in die Kimmy, ek weet, sy sal wel aangaan, sy doen sulke goeie werk met kinders, sy help kinders so baie. En is 'n broodnoodsaaklike resource in, wel, ooral, maar vernaam ook daar. Ja, ja, absoluut. Ja, so ons, ek denk vir nou, sien ons uit om net as 'n gesin te gaan en nuwe avonture te gaan maak daar. Absoluut, ja. Hi, weet jy, en hier kom... Ek is nog glad die gehuil het hier. Hier kom ons tykie tot die einde op camera.
Kimmy, you've got a stunning man. En mag jylle familie gou nuwe wortels lê. Mag jy kinders goed aanpas, mag jylle nuwe diertjies kry, mag jylle net 'n fenominale lewe saam hê. Ons het so lekker met hom gekuier hier. Yeah. Die kykers is so hartseer, yeah, soos ons ook. En ons wil net vir julle alle sterkte toewens. Thank you very much. Baie thank you. Louise. Daar gaan my versteer druppels. Ons kyk nou nog snaakse oomblikke en blapse van Jan Harm uit die argiewe van 2014. Dan begin Jan Harm met vandag se sake fokus want hy moet darm vir oulas nog werk ook terwyl ek my trane af. Sal 'n bietjie kom mag. Met een roos misschien. En misschien het een beetje lek. Toekie, wat gaan hier aan? Gaan het op. Renel? Nog. Dat is de camera 2. Ja, hoe kan je dit zo begrijpen? Je klinkt een tiener. Baie welkom hier bij Selke Fokus. Hier is al voorbij, het is tijd om te groet te onthou. Want kijk, zaterdag en zo. Het is met jou begrijpen. Ons begin, ons kan nie begin nie. Ek gaan nou begin uit al oma 3. En daar is ons nou op kamera 3 en hierdie is 'n masale. Nee man! Dit gaan nie vir my nie. Dit gaan nie alles net oor jou nie, Eloise. You're the pretty one. So pretty. Laat nou vir julle 'n les wees. Moet nooit daai goeters voor die kameras doen nie, maggies. Ek het nooit my les geleer nie. Welkom by ons sake fokus aan die oosrand van Gauteng of Ekurhuleni, soos die munisipale area bekend staan. Ekurhuleni se bevolking word op 2 miljoen 500.000 geraam en dis 'n belangrike nywerheidssentrum in ons land. Mens kan ook amper sê dis die transportkern van Suid-Afrika. Ons kyk nou hoe lyk dit daar en dan gesels Dawie met Willem Smit van Dynamika ook van daar. Die oosrand strek van Bedford View in Edenvale tot by Springs en sluit Boksburg, Benoni, Brakpan, Germiston en Kempton Park in. Die Johannesburgse goudrif wat in 1886 ontdek is die volgende jaar na gebiede in die ooste gevolg. Vandag maak die grootste deel van die gebied deel uit van Ekurhuleni Metropolitaanse Munisipaliteit. Ekurhuleni met ouartuinbou lughawe as middelpunt word in 'n 30 jaar ontwikkelingsplan as aerotropool uitgebou wat 'n enorme bydra tot die vooruitgang van Gauteng provinsie en die hele land sal lewer. Nitsa Foods Johannesburg spesialiseer in die ontwikkeling en vervaardiging van halfgaar gebakte broodprodukte soos hulle braaibroodjies bekend as roasties. Hulle reeks roasties bestaan tans uit 15 verskillende geure vulsels wat binne in die braaibroodjie gesmeer word. Die nuwe gourmet reeks, The Fantastic Fours, het watertand vulsels soos bacon en feta, Mediterranean, biltong en feta en cheesy jalapeno. Nitsa kliënte sluit in Spar, Shoprite, Checkers, Pick n Pay, Food Lovers en Fruit and Veg winkels. Hulle lever ook produkte aan 'n hele klomp slaghuise en delis soos Meat World, President Hyper, Okai Slaghuise, OK Foods en vele meer. Nitsa vervaardig al meer as 20 jaar hulle roasties en die kwaliteit staan ver uit bo hulle mededingers. Dis dalk duurder, maar Nitsa weier om van goeie kwaliteit afstand te doen in ruil vir 'n beter prys. Nitsa Foods, top kwaliteit produkte, top voedselveiligheidsstandaarde en smaak. Hulle doen moeite met die ontwikkeling van die perfekte smaakkombinasie vir die Suid-Afrikaanse mark. Roasties, your tasty braai companion. You and Me Realty is 'n splinter nuwe app-tegnologie wat die eiendomsmark maklik maak. 2 jaar en 'n half gelede is die konsepuitleg begin en in Maart vanjaar is die programmering afgehandel. You and Me Realty is 'n eiendomsagentskap sonder enige agente. Kopers en verkopers kom in 'n veilige en effektiewe manier bymekaar teen 'n baie laer koste as wat tans die standaard is. You and Me Realty is 'n nuwe konsep in die eiendomsmark. Ons is op start-up vlak op hierdie stadium. Ons is gefokus op eerstens kostebesparing en tweedens sekuriteit. Die huidige kommissiebasis werk op 0.25% kommissie.
Nou kan jy jou slimfoon inspan as 'n eenvoudige, vriendelike en veilige nuwe manier om huis te koop of te verkoop. You and Me Realty. Dit wen die ou standaard op die gebied van kostes, veiligheid en gerieflikheid. Privaat sekuriteitsfirmas, oordragprokureurs, verbandmakelaars of beleggers kan hulle gerus kontak. Dynamica makelaars dra hulle kliënte se gemoedsrus op die hart. Dynamica se benadering in terme van beleggings was nog altyd konsekwent met bestuurde oplossings wat uit verskillende bateklasse bestaan. Hulle bestuur risiko's uitstekend en doen slegs besigheid met maatskappye wat deur die Raad op Finansiële Dienste goedgekeur is. Ons lewe tans in die moeilikste finansiële tye wat ons kan beleef sedert die 30er jare. Dynamica besef dat baie kliënte uiters bekommerd is oor hul finansiële posisie. Selfs die wat al reeds afgetree is en van u wat op aftrede staan. Dynamica poog om u teen die meeste moontlike gebeurlikhede te beskerm. Daarom het ons 'n bestuurde oplossing uitgewerk om die negatiewe wêreldtoestande en ekonomie teen te werk en u so te beskerm in die goue jare van aftrede. Dynamica, finansiële vryheid met vertroue. Hallo, bekende hier by ons op ontbytsake. Ons sien hom gereeld hierso, Willem Smit, die voorsitter van Dynamica. Willem, goeiemôre en baie welkom. Môre, Dawie. Altyd lekker om jou hierso te hê. Dit is vreeslik lekker, maar voor jy my nou vra, wil ek daarom eers iets sê. Dit klink vir my of Jan Harm sy die H van sy van saamvat en die res van sy van hier by julle gaan los. Die arm gedie H van sy saam. Ja, inderdaad. Hy so 'n bietjie met homself gemaak. Ja, dis 'n bietjie van 'n hartseer dag vir ons om laat Jan Harm. Kan dit sien. Maar ek en hy ons maar ek sal hom 'n bietjie uitsort gegaan nou. 'N paar klappe gee en so aan. Hoe lank bestaan Dynamica nou al? Dawie, op die 28ste November van hierdie jaar sal Dynamica 20 jaar bestaan. Ja. Nou, jy weet as 'n mens nou terugdink, daai kruipende baba van 28 November 1998 is nou die maatskappy en is 'n groot regop man. Die tyd gaan so vinnig verby, is dit nie wonderlik? Ja, ja. En ek moet vir jou sê, ek dink baie daaraan kan sekerlik aan jou toegeskryf word, want as mens jy is dan oral in die pers daaroor en jy is baie betrokke by jou kliënte en jy het spesifieke kernwaardes. Miskien kan jy weer eker daai kernwaardes vir ons herinner. Ja, kom ons kyk bietjie na die kernwaardes. Drie eenvoudige kernwaardes wat die diepste betekenis kan hê wat 'n mens kan kry. Die eerste een is jy is eerlik al is dit pynlik. Die tweede een is jy is openlik. Jy sê wat mense moet hoor, nie wat hulle wil hoor nie. En die derde een is, ons vertrou mekaar in die besigheid, anders kan niemand ons vertrou nie. Ja. Drie, dit klink na die drie eenvoudigste kernwaardes wat jy kan kry, maar as jy fyn gaan kyk, dink ek dit is 'n totale lewenswyse wat Dynamica handig. En dit is baie moeilik partykeer as jy vir jou kliënte die goeie vertel wat jy moet weet en nie noodwendig wat hy wil hoor nie. Jy kan dit weer sê. En dit is baie belangrik. En maar dit maak julle op 'n manier anders, sou ek sê. Wat maak julle nog anders? Ja, Dawie, wat Dynamica heeltemal anders maak as ander maatskappye, dink ek, is die feit dat ons het nie so vreeslik gesteld is op groei of op resultate nie. Ons is meer gesteld op die proses. Vir ons is dit baie belangriker om 'n langtermyn verhouding met iemand te hê. Punt nommer 1. Punt nommer 2 dat jy die proses reg bestuur. Dis hoekom ons 'n bestuurde oplossing het. Jy weet, ons sal nie losfondse vir mense voorstel of sommer net 'n produk voorstel nie. Ons gee hom 'n bestuurde oplossing. Dis verskriklik belangrik dat mense dit verstaan. En die derde ding wat Dynamica anders maak, is die feit dat die meeste raadgewers in die mark is bekommerd oor wanneer wat gebeur as die kliënt tot sterwe kom. Met Dynamica is ons anders. Wat gebeur as jou raadgewer wegraak of tot sterwe kom? Daarom het ons altyd 'n tweede persoon wat aan 'n leer van 'n kliënt werk. Dit wil sê, as jy ons kliënt was en jy het nou vandag in die kantoor ingestap en ek is nie daar nie en jy vra die volgende man, kan hy jou presies sê wat met jou sake aangaan, want hy was betrokke binne in daardie leer. En ek dink dit saam met ons toeganklikheid, dis die vierde een. En ek weet nou, daar gaan mense dit nou toets. Maar moet dit asseblief nou nie Sondag toets nou nie. Maar jy kan ons enige tyd van die dag, 24 uur van die dag skakel en ons sal jou antwoord. Dit is, en ek praat nie van 'n bandopname nie. Ek praat van dat ons persoonlik met jou sal praat, maar onthou nou. As jy my oor op jou selagtigheid gaan bel 12 uur in die nag, gaan ek vir jou sê, jy mors my tyd.
Maar als je mij zegt dat jouw man of jouw vrouw oorlede is en je weet niet wat om te doen, dan ga ik definitief naar jou luisteren. En enige dynamica persoon zal dit voor jou doen. En dit is een van die kernwaarden, dit is een van die dinge hoekom het belangrijk is om baie nou jou financiële adviseur om samen met hom saam te leven en om baie goed te kennen. En sy filosofie te deel. Wat ook baie belangrijk is. Nou weet ons wat die filosofie van Dynamica, en ons het uit die mond gehoor van die voorzitter van Dynamica, Willem Smit. Baie dankie dat jy weer een keer vanoggend bij ons te draai gemaakt het. Dit is altijd lekker om samen met jou te kuier. Baie dankie, David. Ons kyk nou verder na nog bezighede in die Oosrand. Die Oosrand biedt een rijke verscheidenheid attracties en activiteiten voor toeristen. By die Ligransie Voelpark in Boksburg kan een indrukwekkende verzameling inheemse en exotische voels besichtig word, waaronder die Blauwkraan. Elke laatste zaterdag van die maand vind die Windpomp Handwerkmarkt bij Broodblik en Koffiebit tussen Petit en Babsfontein plaas, met meer dan 60 stalletjies, muziek en kindervermaak. Die Oosrand spog ook met reuse complexen soos Carnival City Casino and Entertainment World en Emperor's Palace Casino. Reliant Express Services is gestig in 2004 as 'n familiebesigheid en bied betroubare koerierdienste vir talle verskillende markte, byvoorbeeld motoronderdele, klere, kos en verskillende toestelle. Wat ook al jy moet versend, hulle is jou volledige vervoeroplossing met takke in Gauteng, Weskaap en KwaZulu-Natal. Geen aflevering is vir Reliant te veel nie, van groot distribusiesentrums tot privaat huisafleverings, kleinhandel sowel as groothandel afleverings, daar is min dinge buite hul vermoëns. Reliant bou langdurige verhoudings met kliënte. Hulle dienste neem kliënte se persoonlike behoeftes in ag en hulle maak seker elke kliënt is 100% tevrede met die diens sowel as die prys. In 'n bedryf waar diens soms tweede kom na pryse, plaas hulle albei eerste. Alle kliënte kry 'n persoonlike, betroubare en koste-effektiewe diens. Reliant en hul werknemers se toegewydheid en nasorgdiens is gemik op die volkomme tevredenheid van elke kliënt se persoonlike behoeftes. Reliant Express Services, betroubare koerierdienste met die nodige praktiese ondervinding om volkome tevredenheid aan elke kliënt te verseker. Door Supreme in Rodekop Germiston vervaardig en verskaf 'n volledige reeks binne en buite deure, soos Hollow Core, Medium Duty, Semi-Solid, Solid en Klas E branddeure. Almal met 'n volledige reeks veneers van jou keuse ook beskikbaar. Met net SABS goedgekeurde materiale en 'n produksiekapasiteit van 1 deur per minuut, hoef konstruksiemaatskappye en eiendomsontwikkelaars nie verder te soek nie. Door Supreme, gehalte is hulle obsessie. Kontak hulle gerus vir 'n gratis kwotasie. In 2013 het 3 vriende na 'n funksie in Kaapstad by die een se vakansiehuis gekuier en bier gedrink. Een vriend het op 'n stadium gevra, "Waarom moet ons altyd bier koop? Kom ons begin ons eie bier brou." Die volgende week het hulle toerusting van oorsee bestel en so het Swagga Breweries tot stand gekom. Vandag, nadat die vennote 'n aansienlike bedrag geld belê het om die broukunst te bemeester, is Swagga een van die gewildste premium bierprodusente in die land. Swagga kan slegs beskryf word as 'n absolute premium bier. Dit is uitsonderlike kwaliteit met 'n unieke vars smaak. Die brouproses wat gevolg word verseker konsekwente varsheid met kwaliteit wat skaars is. Die bier word tydens die brouproses met moeite en liefde vertroetel en die resultaat is die populêre heerlike smaak. Swagga Breweries, trots Suid-Afrikaans en gebrou met die beste grondstowwe. Ons volgende bestemming in Ekurhuleni of die Oosrand is Kempton Park, wat sekerlik die bekendste is vir die O.R. Tambo internasionale lughawe wat daar geleë is. Dit is dus ook 'n gewilde omgewing vir besighede om homself te vestig en ons kyk nou na 2 van daar, albei in die opvoedkundige sektor. Karl Friedrich Wolff het in 1875 van Kempton in Bavaria, Duitsland, Suid-Afrika toe gekom. Na hy Paul Kruger gehelp het om grond te verkry vir die dinamietfabriek op Modderfontein, het hy self 130 morg bekom en dit Kempton genoem. Later het die gebied in die volksmond as Kempton Park bekend geword. Elke ouer het hom al bekommer oor studiehulp vir sy kinders. By Slimkop opvoedkundige produkte het hulle 'n groot liefde vir elke kinderhart en 'n baie groot passie vir hulle ontwikkeling. Die primêre doelwit is om produkte uit te soek en daar te stel wat kan dien as hulpmiddels vir ouers, onderwysers en terapeute. Slimkop maak dit maklik vir elke ouer om op 'n prettige manier speel hulle kinders te help ontwikkel en leer.
Die groot verskeidenheid opvoedkundige producten is specifiek voor kinderontwikkeling geformuleerd en ontwerp. Dit verskaf die nodige stimulering, sowel as groot en fijn motoriese ontwikkeling. Slimkopse producten bestaan uit verskeie producten, soos opvoedkundige speelgoed, klaskamerhulpmiddels, kinderstories, bouwblokjes, activiteitsbokse, vakantieprogramme en vele meer. Indien jy wil deel word van die Slimkop familie of as agent wil aansluit, besoek vandag nog hulle webblad by slimkopsa.com. Die Hedro Cube is die beste driedimensionele opvoedkundige instrument wat tot 20 verskillende wiskunde vorms kan bou. Die kubus help om driedimensionele denke by skooliere te ontwikkel. Die Hedro Cube is 'n prettige manier om ons brein bloot te stel aan ware driedimensionele ruimte. Dit help ook met wiskundige verbetering, hand-oogkoördinasie en breinontwikkeling. Die Hedro Cube is ontwikkel deur Christo de Tooy, 'n Suid-Afrikaanse argitek, en is in 32 lande geregistreer. Met slegs 2 soorte blokkies kan 20 wiskundige en geometriese vorms gebou word. En daarmee is dit die einde van my heel laaste sakefokus. Baie dankie aan almal wat deelgeneem het en sterkte vir die toekoms. Ek herinner dan ook dat die stel van Staden tans besig is met 'n sakefokus in die omgewing van die Waterberge in Limpopo. So bel haar as jy daar 'n onderneming het. Jy sal nie spyt wees nie. Ons maak nou ook 'n draai in Pretoria by 3 besighede van daar. Handle It is 'n nuwe slimfoon app. Die naam sinspeel op die Engelse Handle It. As jy elektriese probleme het, gebruik net Handle It om dit te hanteer. Die app gee jou toegang tot 'n klomp vakmanne in jou area. Hulle uitroep voice, sowel as die tyd wat hulle beskikbaar is om by jou uit te kom, word ook aangetoon. Jy hoef ook nie 'n klomp vakmanne te bel om by die regte persoon met die regte prys en op die regte tyd uit te kom nie. Handle It is natuurlik net so voordelig vir kontrakteurs om nuwe kliënte sonder enige moeite te leer ken. Die app bring die kliënte na die kontrakteur toe. Daar is ander soortgelyke apps, maar hulle gee jou net vakmanne se kontakinformasie en jy moet steeds 'n rits mense bel. Nou kry jy die fooie en die tyd wanneer die kontrakteur by jou kan wees, alles in een, sonder die rondsukkel of redekavel. Maak jou lewe soveel makliker. Gebruik net Handle It. Die GT Camper is 'n 4x4 selfonderhoudende kampwa met al die extras wat jy moontlik kan nodig kry. Jy kan maar sê die GT en GT Camper staan vir groot trek. Sy lae profiel maak dit maklik en stabiel om te sleep en hy slaan boonop baie maklik op. Binne 2 minute kan jy begin ontspan en kamp. GT Camper is die enigste harde vloer kampwaantjie in Suid-Afrika. Geen leertjies om op jou koningin grote bed te klim nie en natuurlik ook sy spasie is wat hom so uniek maak. Die GT Camper is 'n vaar met 'n hoë standaard integriteit en kwaliteit eienskappe. Dit kan alle 4x4 kondisies met gemak hanteer en onnodig om te sê, is die naverkoopbediens wat hulle bied uitstekend. GT Camper, hardwerkend en gebou vir Afrika toestande. Dr. Tayo het in 1998 die skool geregistreer wat vandag, na 'n vennootskap met Maragon Private Schools, bekend staan as Maragon Olympus. Die leuse, Ad Deo Gloriam, beteken tot die glorie van God. Vandag, onder die bestuur van die Advotech Groep, die tweede grootste privaat skoolgroep in Suid-Afrika, kweek hulle leiers wat 'n impak in die toekoms sal hê. Die ding wat ons skool uniek maak, is dat ons 'n Christus-gesentreerde skool is. Ons love worship! Dit is 'n voorreg om in 'n skool te wees waar ons Afrikaans en Engels kan praat. Afrikaans en Engels. Maragon Olympus streef na akademiese uitnemendheid. Hulle is leiers op tegnologiese gebied en die leerproses bly verhoudingsgedrewe. Hulle oop deur beleid is daarom te bly. Die kernwaardes bly om God te ken, om mense lief te hê en om die toekoms te beïnvloed. Maragon Olympus in Fairy Glen, Pretoria. Hulle kweek en vertroetel die leiers van môre.
Equestra Flexi Fleet is die trotse borg van ons bytsake se motors. Hulle laat die wiele rol. Waar ook al ons gaan. Kijkers op die huis, julle is natuurlijk nooit saam met ons op stel nie. Niemand weet eindelijk is Jan Harm en Davie mekaar glad nie kwaad gesind nie. Hulle kibbel geweldig en trek mekaar sy siele uit, maar dit is eindelijk maar baie skadeloos nie. Ach nee, dit, weet wat, dit is amper nie skadeloos en dit tel alles op hier vir absoluut. My. As dit nie gebeur die dag het nie, dan is dit soos amper niks is normaal nie. Nee. Alle, en vooral Jan Harm wat ietsie so kan optel. Jy weet, hy skep hom so. En ons sien vooral dat julle kijkers daarvan hou, grootliks dat Jan Harm vir Davie so klein bietjie intome, maar weet julle wat nie? Ons gaan nou vir julle vandag wys dat hulle eintlik baie lief is vir mekaar. Ons het die bewyse gekry toe hulle nie geweet het die kameras rol nie. Kom ons skokkie wêreld so bietjie. Ek en Davie wil net vele wonderlike vakansietyd toe wens. Sien julle Jan Harm, dit gaan opslaan maar goed. En ons moet dan maar net 'n foto in die media leak, ja. Want ons is Gary Player lyk, maar daai bal wat hy so kaal gestaan. Ja. Yeah. Daar sit nou uit, nee, Davie. So, kom, ons kan hem maar. Ag, verstaan. Ek kon hom net nie weerstaan. Ek bedoel, dis, hy Jan Harm, so, hy is so rowwe bliksem. Ek wil 'n mening vir jou sê, nou, wat ek dink regtig wat hier baie goed is. Dit is in die ateljee soos hierdie, daar's 'n vier aanbieders wat nou saam is. En dit raak daarna begin mense begin die ding so soort van sy eie dinamika te kry. En nog iets wat die rol wat Jan Harm absoluut uitstekend gespeel het. Jy het net daai vermoë om soos Eloise om dit op te tel ernstig. Maar dis so maklik met jou. Jy maak dit so maklik vir my. En nog 'n ding wat vir hom hopeloos te maklik was is toe hy vir my, hy hierdie mannetjie hierso, en die suster wat my baie lelikheid gevang het. En dit was regtig alles net so. So kyk bietjie daarna en dit was alles tot my verskriklike verleentheid. Ek het vir jou ook iets, sê vir my, ken jy die spoon game? Kom ons speel die spoon game. Wees daar net game, gee my my lepels. Laat ek jou wys hoe verduidelik hoe werk dit. Kom sit nader. Draai bietjie jou lyf so na my toe. Ek vind dit jou van my mond. Wek my jou kop, en ek sla jou in die kop, oké? Ja? En ons kijk, jy kan jou hardste slaan. Sit net lekker stijf, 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 stijf. Nee, maar jou tanden is bietjie soos een krokodilse. Nee, oké. So dan sit ek my kop af en jy slaat met geweld, oké? As jy game, oké, kom op. Jy kan jou lep om my jy dan, oké, kop af. Alright, 1, 2, kom maar. Right. Yes. Dat is een goeie ouwe. Nee, dat is een pap. Nee, dat is een pap. Kom, ik wijs je hoe wordt het gedaan. Kom, ik wijs je. Zie je hoe het moet mij? Wat zie je hoe het moet mij? Zie je hoe het moet mij? Probeer weer. Probeer weer. Je moet het knap, David. Dit was 2012 geweest. Wanneer het jy nou by ons begin? Ek het in 2007 begin, ja, David. Hoor Jan Harm, ek is baie vies vir jou met reg. Ja. Maar ek wil graag van my kant en wil ek vir jou iets gee. Okay. Okay? En dit is nou nie 'n joke nie. Ek wil regtig dit vir jou gee, maar ek kan nie 'n mes vir jou gee as 'n geskenk nie. Hulle sê dit is nie goeie. So ek wil iemand om my koop. So het jy een muntstuk. Natuurlijk, mens moet altijd, jy het my as een econoom geleer om altijd met geld te rond. Dat is een 5 rand, en ek wil graag hierdie mens namens my aan jou gee. Jessie, baie dankie jou. Dit is een handgemaakte mens, is jy. Dit is vir my een baie speciale mens. Ek het of myself gekoop, en ek het besluit dat hy gaan beter wees by jou, en as jy op die stoep sit en jy eet jou kangaroo biltong, dan kan jy aan my dink. Jessie, Davie, baie dankie. Ek waardeer het verskrikkelijk baie. Ek moet sê,
Jy weet, ek hoop is die regte geleentheid nou. Ek wil regtig baie dankie sê vir almal hierso, jy weet die vooral die aanbieders ook in deur die jare. Daar was Ina Marie, daar was Elma, daar was Kim gewees, natuurlik Milan en Ula en Carla wat so lank saam met ons was, ook Celine en die produksiespan, jy weet Melinda en Madri. Jo, dit is daarom 'n great span hier Johan, ons groot baas David wat alles hier op die vloer gehardloop het. En ek moet sê, dis nou, jy weet, mense vra vir my altyd, en ek het vir jou ook ietsie, maar gaan nou nou vir jou gee. Maar die mense vra vir my altyd, wat is die hoogtepunt van ontbytsake gewees? En jy weet, daar is 'n klomp goed te sê, ons werk saam met so'n great produksiespan, wonderlike aanbieders, saam met gaste, oor die gaste wat ons ontmoet het, nee. Maar die hoogtepunt vir my deur al die jare, was maar om saam met jou te werk. Net so 'n bietjie. Ons kyk nou na 2013 en dan gee Jan Harm vir ons 'n vinnige opsomming van die weer wat gewoonlik nie baie reg is nie. Nah, dit was heeltemal 'n straf, ek sorry julle. Daar was 'n punt daar, jy wist, ek kon net nie by hom uitkom nie. En onthou laat... Om kyk op die wet en skryf in. Dis 'n lekker vet groot serie groot prys. Ek wil ook saterdag 'n bietjie kyk na Elana se prestasies. En bring vir jou soos gewoonlik weer en lompou sake. Sien jou lomp Pretoria ja. Van 'n beplande focus tot hierdie week se focus. Tam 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 tam. Ra la la ta. Ons word nie genoeg betaal vir hierdie nuwe. One take. Nee. Wat dan vir julle? Dit is my so lekker om saam met professionele mense te werk. Ontbytsake se weer word geborg deur JBC Roofcover vir alle waterdigting en dakherstelwerk. Jo, maar te fees was dit nie gewees nie. Nou ja, 'n laaste weeropsomming, daar's 'n koue front wat inbeweeg vanuit die suidweste Saterdag. Reën weer in die suidweste, lekker koud, selfs sneeu wat kan voorkom oor sekere gedeeltes. Dit gaan maar lekker koud wees Sondag oor die suide van die land. Nog steeds reën by as gevolg van die Atlantiese hoogdruk wat vog laat inspoel. Maandag gaan daai koue front verder ooswaarts beweeg, maar nog steeds so spatsokkie reën wat kan voorkom. En naam is daar 'n tweede koue front wat suid van die land deurskuur. Weer eens net 'n reënby of twee wat langs die suidkus gaan voorkom. Oor die res van die binneland sal dit sonnig en matig wees. Daar is 'n trogstelsel wat vorm oor die westelike binneland. Nie waarlik reën wat dit gaan bring nie. Dit gaan inteendeel dinge warm maak oor veral dan die westelike binneland. Julle kan sien teen donderdag lente weer sonnige toestande wat gaan heers oor feitelik die hele Suid-Afrika. Nou ja, daar was nou amptelik my heel laaste weer so vanaf kan Davie my nie meer spot dat ek het verkeerd kry nie, maar ek handig julle nou oor in iemand anders se hande. Ontbytsake se weer word geborg deur JBC Roofcover vir alle waterdigting en dakherstelwerk. Baie mans kan weens prostaatkanker, medisyne of ouderdom nie 'n suksesvolle ereksie kry of behou nie. Die Vacurect, 'n diskrete mediese vakuumapparaat, kan gebruik word sonder die neeweffekte wat dikwels gepaard gaan met pille en inspuitings. 'N Vakuumapparaat soos die Vacurect kan voor en na 'n radikale prostatektomie help met erektiele funksie. Die trots Suid-Afrikaanse Vacurect word wêreldwyd verkoop en aanbeveel. Die Vacurect het FDA-goedkeuring en die CE-merk. Skaf vandag 'n Vacurect aan. Brits Couriers and Removals, die nommer 1 koerierkeuse vir alle afleweringe. Die feit dat ons nog nie almal ons gremering afgehuil het nie is 'n absolute wonderwerk. Wow, jy het dit sterk hier in die kombuis. Ja, ek bly maar ek maak of dit eie is. Ek moet miskien 'n bietjie kom eie kap by jou. Dit lyk vir my net Renet ook soos oor die jare. Dis nie net ons vroumense was soms met 'n paar uitrusting blapsies sukkel nie. Jan Harm is ook al uitgevang met 'n klerekas probleem of twee hier in die ateljee.
I've already got certain colors. And everything's blue anyway. These I can't take blue. I know. You know, so I've got, what I found is I've got a lot of red and like purple sort of clothes. So that's why I didn't want to go red again. Is my chest visible? Dis 'n mal klomp, nee. Ek kan nie glo ons is eintlik betaal vir dit al hierdie jare nie. Jy weet nie, die ding is dat hulle so kort dan as ons nou voor die tyd die goeders oefen en so wat mense nie altyd weet nie en dan as daar sulke oomblik soos hierdie dan neem hulle dit op en dan word dit net teen ons gehou vir ewig daarna. Luister, ek moet vir jou geskenk gee, Wes. Kan nou nie so 'n trainer geraak hier op die ateljee nie vir jou gee nie. Baie dankie vir my Wes. Ek weet dat jy geniet nou om so elke nadam net te knersie te vat want jy is so besig. So ek wil nou hê as jy op jou stoep sit daarso by die huis en jy ontspan so bietjie, dan kan jy nou 'n bietjie van hierdie brandewyn vat. As jy tee gaan om man, dink jy nou aan my. So moet hom nou nie alles in een hand opdrink of jy kan maar doen wat jy wil. Maar hou hierdie ouetjie daar by jou en dan as jy bietjie aan hom teeg dan hoop ek dink jy daarom so bietjie aan jou vriend daarso. Kyk daar. En ek wou net vir jou sê ek het gedoog. Ek weet dit is eintlik 'n ysbak, maar ek het gedink ek het geweet jy was nooit die grootste opstel nie, maar jy gaan nou die grootste glas hê van enigiemand wat brandewyn drink. Thanks my maat. Zero bees. Dankie vir jou. Hy het baie talente, baie meer as wat mense weet. Nie alleen kan hy sing en allerlei wonderlike ding doen nie, hy het natuurlik ook sy hand al gewaag as 'n sepiester. Hallo Celestina, my lief. Karel. Wat's fout? Ons het nuus. Ek moes geweet het. Dit is daai sliewe slang. Nee. Jacoba. Ons het 'n plaas geërf. Families. Milies. En tarantale. En kersies. En bokke. Skape. Skape. En trekkers, baie trekkers. Ek ry die trekkers. Ek ry die milies. Ek stroop die milies. Ek het geweet. My ma het my gewaarsku teen jou. Celestina. Geen minuut nog geen kans. Ek kan nie. Dis die milies. En die trekkers. En die bokke? Die skape. En die kersies. Nee. Ja. Nee. Ja. Sy. Dis was nou maklik gewees, was dit nie? Jy sien mense, as jy ooit wil deel wees van 'n seepie program nê, dan is dit net so. Daar het jy so op by die ateljee. Hoorie, ek trek dit terug. Dit sal nog ons baie vat. Ek is uitgeput na 1 minuut. Jy het 'n bietjie gelyk soos een van daai Spaanse TV-novellas. Verstaan, dit is 'n bietjie, ek dink ons Suid-Afrikaanse seepies is daarom heeltemal so. Milan, baie dankie dat jy ons uitgehelp het. Baie dankie, kan ek nou maar gaan. Jy kan nou maar gaan na jou milies en jou bokke en die skape toe. Keep your day job. Dis wat hulle vir my so sê, nee. Keep your day job. Keep your Weet jy, weet jy goed hoe ons in Namedam gat gemaak het hierdie op die stel die afgelope hoeveel jare is dit? Vreeslik baie jare. Maar ek hoop daarom wel, ek is seker van jou kant of die mense dit baie waardeer. En elke keer as ek by mense kom, hulle sê, dan is dit altyd iets oor jy en Jan Harm. Ja, maar kan ek vir jou sê, nee, ek waardeer dit verskriklik baie. Die lekkerste ding van my was nou om met almal hier te werk, maar ek dink ons het die beste kykers in die land. Ons weet dit. En dit was so lekker, want ons weet dat hier kan ons net onsself wees. Ons hoef nie voor te gee nie. Kyk, ek en jy kan in elk geval nie anders te doen nie. Ons is glad nie professioneel nie. Maar dit was regtig vir my, aan die kykers, ek wil spesiaal aan die kykers sê, yes, dit is so lekker om saam met julle te gekuier het. En ook die mense wat gegroet het, en selfs hierdie week nou, mense wat vir my alle sterkte toegewens het en op Facebook en het op die strate gedoen het. Dit was vir my altyd baie, baie lekker gewees as mense stop en groet. En ek wil vir julle baie, baie dankie sê, want dit is wat die program so lekker maak, is dat ons voel as ons saam met julle kuier in julle TV-kamers en ek is baie dankbaar daarvoor. Ek wil vir jou sê, ek weet nou nie wie by jou gaan oorneem nie, maar niemand sal ooit jou skoene kan volstaan nie. Thanks, David. En ek moet sê, jy's 'n legend. Kyk, ons gaan nou nog 'n paar doppies vat hierna, dan sal ek vir jou mooi vertel hoe baie ek van jou. Ons vrug gaan weer terug in 2014 en daarna kry jy net kans om gou die kos te laat maak. Daar is eigenlijk een brulpadda. Dis nou skop jy terwyl jy af is. By die bewusmaking en behandeling van Dawie se boutkwadraat kwadrante. En hou vir Dawie op sy plek. David, wat 'n diva. Kom ons hoor eers wat se ekonomiese nuus het hy vandag vir ons. Dawie, moet nooit tussen my en die kamera kom nie, nooit.
Hier is jou lijn. First Choice, 240 en 400 gram Gouda, cheddar en mature cheddar kaas is vakuum verpak vir extra varsheid en geur. Seed oil, ideaal vir roerbraai, oondbraai, panbraai en selfs bak. Seed oil, enige dis, enige tyd. Nou, sy, my rubikies lyk lekker brosbruin. En ek dink die perskes smaak gaan vandag die verskil maak. Ek het sommer van die perskes ook heel, ag, altens deur gesny. En vir elkeen so lekker perske hier by te sit, dink ek sal dit net 'n hoogtepunt maak, die perske. Hierdie donut perskes wat ons nou kry, is eintlik 'n lekker nagereg persk om te bak en saam met 'n lekker sousie te bedien. So, elkeen so 2 ribbetjies. Ek hoop die manne beklei oor wie nou die grootste en wie nou die kleinste kry nie. Maar nou ja, ons ken ons nou al vir hulle. Daar is hy. En dan laastens, die kits gekookte eier mayonaise wat ek gemaakt het. Net so om vir sousie vir daardie aardappels te gee. Amper soos 'n aardappelslaai. Daar is hy. So, nou kan ons gaan smil en verder gaan huil. En gaan kobaai sê, terug na Dawie. En ek sels nou eers met Janarum en sy vrou Kim. Ontbytsake projekbestuurder Pieter de Waal beplan 'n sakefokus in ons buurland Namibië. En ons nooi alle Namibiese sake-eienaars uit om vir Pieter so gauw moontlik te kontak. Hierdie is nie 'n geleentheid wat jy wil mis nie. Dit word uitgesaai op 3 November. Is ons weer weer guru en dit is met my goeie vriend lang arm die snaakse haarstyl. Hoorie David, jy raak daar maar oud nou hoor. Jy moet sê as ek harder moet praat, hoor. 'n Bietjie harder praat vir Dawie hierdie week. Ook oor sy inside job daar, sê dit. Ons het gou 10 sekondes asseblief kom. Kyk maar, kyk maar. Jy kan nie. Jy kan nie. Dit staan hier so Dawie. En dan terwyl Dawie praat dan gebruik ek sy hand. Al het Dawie uit daar. Hulle oor hierso. Relax net. Jelle is veel te happy. Dit is Dawie daai mosie. Dit is Jan Arm. Aantreklik oud. Aantreklik oud. Wat met so? Gelukkig gaan ontbytsake oor goeie nuus en in die nuwe jaar sal ons soos altyd vir julle wys hoe besighede in Suid-Afrika reageer. Jelle kan nie. Maar dit is om swak smaak, Jan Arm. Dit is 2 dinge wat ek, as ek nou terugdenk, ek weet nie, wat jy my nie goed getimmer met 'n face op een of ander stadium nie, wat jy nooit gedoen het nie, so geluk met dit, en ek moet ons daarom maar 'n klomp twak aanvang op hierdie stel. Maar gelukkig is Kim nou hier, so Kim, kan jy, glooi jy al hierdie twak wat ons aangevang? Het jy het alles gesê, is jy bewus gewees van al hierdie goeders? Na rolle wip, na soort. Wat ek altyd oor wonder, is dat ek ken jou al van lankal af, en so aan, en ek het al gewonder, wat het jou in harm? Nee, om so 'n mooi vrou te kry soos jy. Kom, wees nou maar eerlik toe. Well, thank you. He's wonderful. Ja, kom maar, dit is you know he's wonderful as well. Ja. Het hy na my huis toe gekom, en wat het hy geskinder by die huis oor die mense van ontbytsake? Hy moes geskinder het by die huis. Oh no, he loves you guys. He loves you lots. Kom maar, jy kan nie op so 'n laan, jy moet op een of ander, jy moet iets, geraamte uit die kas uitval. There's no skin, it wasn't ever bad stuff. He really enjoyed being here. Is dit, gaan jy dan so af en toe vir ons kom kuier? Ja, of course we are, of course we will, yes. Okay, en nou, het jy al 'n blyplek daar? Ja, we do, well for 3 weeks, and then we'll see after that. We have to find a more permanent one, but yeah. En ek dink jy kan ontbytsake kyk jou na hom, jy kan nou nie direk inskakel nie, of kan mense? Ek sal op YouTube gaan, mens kan natuurlijk ontbytsake op YouTube kyk, so ek sal 'n oogjou op julle nie. Ek sal maar laat weet, as ek voel dat, jy weet die standaard het so bykie, nee, maar ek grap so, maar ek weet dat julle luister, hierdie span gaan al vir so lang aan, dat ek weet dat dit gaan net van kracht tot kracht gaan. Hy gaan nie meer die selle wees, maar miskien, Jan Arm, kan ek miskien vir jou een laaste stukje advies vraag. En as jy nou, en dit is, probeer nou objektief wees. Oké. En so, as jy nou iets kan doen om ontbytsake te verbeter, wat jy nou, as dit bykie advies is wat jy miskien nog altyd wil gegee het, wat jy nou nooit die moed gehad het om te doen nie.
Want ek meen, jy is afhankelijk van ontbijtsake en so. Ja. Jy weet. Ja. Is hulle, is daar, jy moet een stukje advies hê so voor. Nee, ek het. Ek dink is heel eenvoudig, is dat hou die sinne vir Davie kort. Kort sinne in die autocue, skryf groot en geen name moeiliker is Jaco nie. Jaco, dis is die hoogste wat jy kan gaan. Ek bedoel, as jy tersius probeer, as jy klaar aan die moeilikheid, dan jy te ver gaan. Dit is my al advies. Jy luister, ek dink, die lekkering van so'n program is, dis een wonderlike span, en ek weet, dis vir my hartseer om te gaan, maar die span sal aangaan, en ek weet, die mense by die huis sal het geniet ook, en het sal nog steeds lekker wees. Hoor, ek kom vanavond, as hy in die slaap raak, donder om met die koekerol. Dankie, luister, ons speel uit met Jan Harm sy eie muziekvideo, Stoep Stories, en ons hoop, hy en Kim sal nog baie Stoep Stories deel daar, en saam met ontbijtsake, wat nou ook al oorkant ernstig in die vreemde is, en ons sal hulle nooit vergeet nie. As die sorge van die lewe vir jou een te veel raak, en die suiker in jou koffie semi-bitter begin smaak, is dit tyd om af te skakel en jou kommer te vergeet, en weer terug te dink aan tye sonder pyn, sonder sweet. As jou brein voel asof hy deur jou voorkop wil ontsnap, en die sak onder jou oë na jou bole begin stap, skink 'n glasie of 'n koppie en plak neer op die stoep, en onthou weer al daai stories wat die lewe so versoet. Stories van plekke. So onthou nou, waar hierdie eintlik gaan, is om te proe of die kos en die wijn by mekaar pas. Jan Harm, maar ons gaan jou mis. Ek gaan jou baie mis. Jy was altyd daar. Dankie, Renetta. Kom, mag lees. Jy mag nie die trane dal begin nie. Volgende week kuier ons saam met die gewilde sangeres Lea, ook aanbieder van Boer Soek 'n Vrou wat binnenkort begin, en in ons sake fokus wys ons julle besighede op die Kamerheidsroete, al die pad van Pietermaritzburg na Durban. Oké, okay, Jan Harm, dit is nou die oomblik. Daai tyd. Dit is nou daai oomblik wat aangebreek het en namens ontbytsake, namens die hele span by ons ontbytsake, en dit is nie net ons wat hier so sit nie, soos jy weet, is ons ontbytsake 'n baie groot span. En wil ek namens almal van ons ontbytsake wil ek hierdie collage. Jo, baie dankie David. Dis baie spesiaal. Ek moet vir julle sê baie dankie. Baie dankie hoor. Dankie vir vandag se program. En dankie vir hierdie, dis wonderlik. Baie dankie vir die produksiespan. Ja, ons het werklik die beste produksiespan in die wereld. En natuurlik julle. Ek is baie lief vir julle en ek gaan julle verskriklik baie mis. En baie dankie vir hierdie. En laasens vir die kykers weer eens baie dankie. Ek is vir julle ook baie lief. Nee, moet ek vashou? Gaan jy? Is oor jy vir my drukkie begin wat ek die ding moet vashou. Dis all right. As jy kan sien, clear delineation of roles. Kijk hoe wonderlijk is het, al hierdie wonderlijke ritme oor die laatste paar jaar. Voor jou, Mier. Thanks julle. Op ontbijtsake. Ja. Sien julle volgende week. Mooi blij. Sien julle toekomst. En julle bonvoyage, maat. Baie dank julle. Yesterday, laat ek drukkies uit jou. Ons sal maar op Facebook of wat ek al in contact moet blij. Julle weet ek baie foto's wees, hoor. Please. Julle sal vir ons moet deelmaak van, deelhou van julle levens. En die kijkers ook, nie sommer kort nie. Ons kan nie so kort stop. Come, Kimi, come in for a hug. Thanks so much. En vir julle allemaal daar achter, nee. Baba julle. Ons het 'n goeie run gehad. Ons het 12 jaar. 12 jaar, hè? Cheers julle. Lang tyd. Skoolgeld.